Goeiedag, my naam is Amy en my van is Makova. Ek is in graad 7 in John Michel Primary School. Vandag lees ek die Afrikaans sonder grense lusboek by Marie Latte en Sonja Gous. Die storie wat ek lees is Clara soek haar pa by Pieter Grobbelaar. Die Jansens woon op 'n plaas in die Kowie-Bokkeveld. Hulle woon aan die voet van baie hoë berge. Dit is baie koud daar. Die pa is Abraham Majola Jansen. Hy werk op die plaas. Op die plaas boer sy pere, appels en pruime. Hy plant ook aardappels en eie. Die ma is Maria Jansen. Sy werk in die plaashuis. Sy maak kos en help die huis skoon te hou. Clara Majola is pa en Maria se dogter. Sy is haar tweede kind. Hulle lewe gelukkig op die plaas. Almal op die plaas hou van Clara. Sy is 'n vriendelike en flikse meisie wat graag help waar sy kan. Daar is net een ding wat hinder. Die pa se oë is swak. Hy sukkel om te sien. Sy oë word al swakker. Op 'n dag kan hy glad nie meer sien nie. Abraham Majola is blind. Maar Abraham Majola is nie 'n mens wat kan leeg leer nie. Hy sit hand by met die loswerkjes op die plaas. Met sy kerke loop hy waar hy moet wees. Elke dag gaan hy by die veermaakhout om maalhuisie te gebruik. En die gesin woon nog gelukkig op die plaas. Op 'n wintermiddag stap pa April weer uit om te gaan hout soek. Hy voel die wind. Nee, die wind is koud vandag. Hy snuf die laag. Nee, die laag is nat vandag. Vandag gaan dit sommer baie reën, sê hy vir homself. Hy sal moet sorg vir genoeg hout. April bring sy eerste pondokkie huis toe. Dit lyk of hulle vannag nog hout sal nodig hê. Hy loop 'n tweede maal in die kou. Dit word al laat, maar April kom nie terug nie. Maria word onrustig. Sy kyk binne toe, maar sien nee, maar waar bly julle pa dan?